tree vir tree, al is dit sleepvoetig. Een stap nader is genoeg om aan te gaan. Ek dink terug aan die skare, al die mense en hulle lesse, al die pyn, nie net myne, en al die gesigte wat my opgloot en weer probeer. Al die oë wat my laat dink het, liefde is 'n talent. Ek is 'n danser, ek staan op. Met elke val spring ek hoër en raak my glimlag breër. Ek is 'n denker, 'n gevoelsmens. En met elke hartbreek, red dans my, oor en oor. Het jou kop eerste geduik binne in jou emosies? Verbeel jou, jy staan op die rand van 'n duikplank. Agter die verhoog, ligte, skare, asem in, 1, 2, 3. Jou musiek begin speel, en jy duik. Jou eerste tree in die kollig, is die eerste verval op die skoon wit papier. Jy is in 'n poel vol emosies, soms met jou kop net bo water. Maar jy sweef, toch, jy is water en jy sweef. Sê my, is jy gereed om te duik? Thank you.
Yeah.